Aida, ons gesels weer vandag saam en ek wil 'n bietjie met jou gesels oor ons as mens, hoe ons dink, hoe ons die lewe hanteer en hoe ons vorentoe gaan. Is ons in nature geneig om te dink dat ons baie spesiaal is en dat die lewe rondom ons draai en dat almal moet dink dat ons baie belangrik is in hoe ons optree, hoe ons is. Maar ons wil ook dalk dink ons is okay, maar baie keer bevind ons op 'n plek waar ons te veel dink van onsself, waar ons dink dat ons so belangrik is dat niks anders saak maak nie. Wil ek graag hierdie gedagte met jou deel wat Paulus kom en dan bring hy vir ons hierdie prentjie om vir ons net bewus te maak hoe ons is en wie ons is en hoe ons eintlik moet wees. En dit is, ek het al hieroor in ons gemeente lank te gesels, maar ek wil weer hierdie gedagte met jou deel en dit is 2 Korintiërs 4 vers 7 tot 10 en ek wil dit gou vir jou lees. Hy kom en dit is nou Paulus en hy sê ons het hierdie skat egter maar net in 'n breekbare kleipotte. Die alle oortreffende krag kom van God en nie van ons nie. Op elke manier word ons onder druk geplaas, maar ons is nie verpletter nie. Ons is verward, maar nie wanhoopig nie. Ons word vervolg, maar nie in die steek gelaat nie. Platgeslaan, maar nie vernietig nie. Ons dra altyd die sterwe van Jesus in ons liggaam saam, sodat ook die lewe van Jesus sigbaar kan word in ons liggaam. Hy kom met hierdie gedagte dat ons hierdie breekbare kleipotte is. In die ou vertaling sê erde kyk. Nou, as jy daarna gaan kyk, dit was 'n algemene pot of kyk wat gemaak is en dit was op 'n baie goedkoop manier gemaak sodat dit 'n algemene huishoudelike item was wat gebruik was deur ryk mense en arme mense. So dit was nie so waardevol soos ander potte, kleipotte wat gemaak is of kyke wat gemaak is nie. En dit laat my dink aan die storie waar die vrou by Jesus gekom het en die erde kyk die alpaste kruik gebreek het. Dit was 'n diere kruik wat hierdie kosbare inhoud gehad het, die salf wat oor Jesus se voete uitgegiet was. Dit maak melding van die waardevolheid van hierdie kruik en die inhoud. Maar hierdie erde kruik was maar so algemeen dat dit vir water gebruik was en huishoudelike items wat gehou was, maar ook vir toiletgeriewe gebruik was. Dis hoe niks dit was nie. Maar dit was ook baie maklik breekbaar. Ek het vir jou 'n prentjie saamgebring wat ek vir jou wil wys hoe hierdie kruik gelyk het. En hulle het hierdie ene wat aan mekaar gesit was, ek dink dit moes 'n tydjie geneem geword het om aan mekaar gesit was, in 2012 opgegrawe. So jy kan sien hoeveel kake en hy in het. So hy was baie maklik breekbaar. En wat Paulus hierso vir ons wil duidelik maak met hierdie punt is dat dit nie gaan oor ons nie. Ons is nie so belangrik soos wat ons gedink het ons is nie. Dit gaan oor iets baie belangrik in hierdie kyk. En ek weet nie of hulle dalk hierdie kyk juis gebruik het om seker goed weg te gesteek het, omdat dit so algemeen was. Want as jy nou 'n dier was en jy het in die huis ingegaan en jy het nou 'n gepoleerde kruik gekry of 'n mooi geversierde kruik, het jy gedink dat daar kosbare besittings in daai kruike in was of versteek was. Ek neem maar aan, het die mense skatte in die erde kruike of die kleipotte wat breekbaar was weggesteek
sodat dit verwarrend kan wees. Nou kom Paulus en hy sê, jy is so 'n erdeke, jy is so iets wat misgekyk word, want dit word gebruik vir toilette, dit word gebruik vir water, dit breek makkelijk. So dit gaan nie oor my en jou nie. Dit gaan oor die skat binnenin daardie pot. Dit is waar oor alles gaan. As jy gedink het, jy is so wonderlik, jy is so goed, jy het dit gemaak, maak het ons nie. Ons is maar net die draers van 'n skat. Groter as ek en jy. Jesus kom en hy sê in Matteus 13 vers 44. God se koninkryk. En onthou, wanneer hy praat oor God se koninkryk, gaan dit oor die koning van die koninkryk wat Jesus Christus homself is. Hy sê, is soos 'n skat wat in 'n stuk grond weggesteek lê. Iemand kry dit daar, maar steek dit dadelik weer weg. Oorstelp van blydskap gaan verkoop hy alles wat hy het en koop daardie stuk grond. Met ander woorde, hierdie hele stuk gaan oor die waarde van die skat wat ontdek is. Want dit gaan nie oor my en jou nie, dit gaan oor die skat. En wanneer hierdie skat geontdek word, ga gee jy alles weg, jy verkoop alles, sodat jy daardie skat kan kry. Bedoelende dat jy nie die skat vir ewig sal wegsteek nie. Maar jy moet die waarde daarvan sien, want juis die lewe kom, en hulle wat juis die skatte dra, kom en word makliker gebreek, en word gebreek, sodat die skat gesien kan word. Hoe meer die kleipot gebreek word, hoe meer sal sy krag of heerlikheid in my lewe gesien word. So wanneer die lewe kom en hy breek ons, wanneer ons voel dat ons nie meer kan aangaan nie, wanneer ons oorweldig is deur die omstandighede, deur mense, deur besluite wat my breek, moet ek altyd hierdie besef hê, dat hoe meer ek breek, hoe meer kan Christus uit my lewe uit gesien word, en gestraal word, en na vore kom in my lewe. Want dit is waaroor alles gaan. Het gaan nie oor my nie, het gaan oor die skat wat ek dra. Dis juist wat Paulus nou kom sê hierso in vers 10. Ons dra altyd die sterwe van Jesus in ons liggaam. Op ander kol sê hy, ons het saam met hom gesterwe. Dis nie meer ek wat leef nie, maar die skat, Christus, wat nou deur my leef. Hy sê, ons dra altyd die sterwe in ons liggaam saam, sodat ook die lewe van Jesus sigbaar kan word in ons lewe, in ons liggaam. My hele doel van die lewe is nie dat ek die skat sal word nie. Baie mense wil graag hierdie sterwe word, sterwe wees in hulle lewe. Almal moet hulle ophewel om te sê hoe wonderlik hulle is, hoe kosbaar hulle is, hoe geestelik hulle is. Is baie keer 'n valse heerlikheid wat ons uitstraal. Want dit gaan nie oor my en jou nie. Die skat, die ster, bly Jesus Christus. Daarom moet ek alles verkoop, daarom moet ek sterf, sodat Christus alles kan wees. Dit is waaroor die lewe gaan. En dit is waarna toe Paulus ons roep. Om te sê, hoe jy bly hierdie erde kyk. Jy bly hierdie breekbare, feilbare en dalk waardelose kyk. As jy uit jou lewe leef.
maar die waarde van jou, die belangrijkheid van jou en mij, gaan oor die skat wat ik en jij dra. Maar dan gaan hij verder en dan sê hij en in vers 9, ons word verplette, ons word onder druk geplaas, ons word gebreek, maar ons word nie vernietig nie. Juist, oor hierdie skat wat ons saam met ons dra. Ek wil jou aanmoedig in hierdie tyd, waar jy daar voel, jy is stikkend, jy is gebreek, jy is verward, jy weet nie waartoe nie. Weet dit, hierdie skat wat in jou is, gaan soek weer en ontdek weer die skat in jou lewe. En laat toe dat hierdie skat na vore kom. Laat toe dat Jesus die ster word en is in jou lewe. Ek doen vir jou gebed. Heere, baie dankie dat ons kan weet dat die lewe gaan nie oor ons nie. Al het ons gedink ons is belangrik, ons is nie. Dit gaan oor u en u alleen. Help ons wanneer ons gebroke voel, wanneer ons verward voel, wanneer ons voel ons kan nie meer aangaan in hierdie lewe nie, dat ons die belangrikheid sal besef van die skat wat ons dra, wat binne in ons is, dat ons saam met Christus gesterf het, sodat sy lewe in ons, deur ons kan kom. Dat ander ook die heerlikheid, die krag van God in ons lewens kan ervaar. Dankie daarvoor. Amen.